Ons is vandag hier by die pragtige Waarmakersvlei, waar ek vir julle gaan wys hoe maak ek my crispy Kalamari burger. Vandag se resep begin ons met inkvis. Sny nou jou inkvis in ringe. Vir ons mengsel gebruik ons 'n koppie koekmeel en 'n koppie sagte mieliemeel, gevolg deur so 2 teelepels chilipoeier, 'n bietjie sout en 'n bietjie peper. Vir ons sousie vandag gaan ons 'n lekker knoffel mayo maak. Ons gaan begin deur om ons knoffel in die vuur te sit. Gebruik so 2 lae folie om die knoffel te beskerm. Na so 'n paar minute op die vuur gaan jy jou knoffel uithaal. Sny nou die koppie af en druk al die heerlike gekookte knoffel uit in 'n bakkie. Voeg nou 'n bietjie sout by en meng hom mooi sag. Druk nou so 'n broodjie suurlemoensap by, gevolg deur so 3 lepels mayonaise. Terwyl ons wag vir die olie om warm te word, gaan ons begin met die calamari. Werk nou die vleis goed deur die mengsel. Sodra die olie warm is ons reg om te kook. Jy gaan jou calamari net vir so 'n minuut of 2 kook en dan uithaal. Smeer nou die sousie aan albei kante. 'n bietjie blaarslaai. Pak nou soveel calamari soos wat jou hart begeer. 'n klein bietjie lemoensap en daar's hy. 'n lekker crispy calamari burger by die see.